Goeiemôre, my naam is Jan, ek is leraar by Rymse Gemeente en wat 'n voorreg is dit vanoggend vir my om saam met julle in julle huis te kuier. My kollega Stefan het verlede week gepraat oor die bergpredikasie en vir ons het gewys dat Jesus dieper wou gaan as in die reëls wat gegee is. As jy daai preek gemis het, kyk gerus na die video op ons webwerf. Ek wil vandag ook na die bergpredikasie kyk. Ek wil kyk wat het Jesus gesê oor ons taalgebruik, veral oor vuil taal. As ek sê vuil taal, dink meeste van ons dadelik aan vloekwoorde. En vloekwoorde is 'n snaakse ding. Elke persoon kyk anders daarna, wat vir party mense 'n normale woord is, is vir ander mense vloekwoorde. Wat party mense 'n vloekwoord is, is vir ander normale mense. Kyk maar net in die Oosrand, gaan jy baie duidelik kan sien. Nou ek wil nie vandag heeltyd praat oor vloekwoorde nie. Ek gaan nie praat oor die F-woord of oor die S-woord of oor die L-woord nie. Dink net, nou dink jy onmiddellik wat se vloekwoord begin met 'n L. Vloekwoorde, daar is nie regtig 'n lys wat sê wat vloekwoorde is nie. Dis maar baie die samelewing en die kultuur wat ons bepaal wat is 'n vloekwoord. So ons as Christene moet let op wat ons sê wat van pas is. Maar wat die Bybel baie duidelik oor is, is dat ons mag nie God se naam uitlig gebruik nie. Ons mag nie laster nie. Nou ek wil vandag aan twee ander maniere van vuil taal meer tyd spandeer. En dit is kwaadpraatry en leuns. Kwaadpraatry is wanneer jy iets slegs van iemand agter hulle rug sê. Wanneer jy iemand se reputasie of hulle karakter afbreek. Wat jy sê kan 100% waar wees, maar die intentie is om daai persoon seer te maak, om daai persoon af te breek. Hoor wat sê Jesus daarvan in Matteus. Uit die hart kom slegte gedagtes, moord, overspel, onkuisheid, diefstal, vals getuienis, kwaadpraatry. Die feit dat Jesus kwaadpraatry saam met moord in dieselfde sin noem, wys hoe ernstig hy daaroor voel. En dan die tweede ding wat eintlik die meeste van die preek wil spandeer is leuns. Ek het vir ons 'n definisie. 'N leuen is 'n bedrieglike stelling wat doelbewus gemaak word met die doel om te mislei. Dit gaan nie oor die korrekte woorde nie, maar oor die bedoelings in jou hart. Vriende, as ons almal eerlik is, dis nie maklik om 'n lewe te lewe sonder leuns nie. Het jy al agtergekom, jy vertel 'n storie en ewentelik begin jy te oordryf. Jou intensie was om die gesprek so te begin nie, maar as jy jouself weer kan kry, maak die storie net groter en jy las dit nog aan en jy verander aan die storie. Praat jy die waarheid oor jou ouderdom? Is jy eerlik oor jou gewig? Vul jy die waarheid in op jou belastingsertifikaat? Het jy al iemand 'n kompliment gegee, maar dit nie regtig bedoel nie, het eintlik gejok daaroor? Het jy al gejok om in die moeilikheid uit te kom? Is jy eerlik oor die ure wat jy werk en die ure wat jy in jou privaatheid spandeer? Veral van ons wat almal nou van die huis af werk. Die Bybel sê ons moet nie lieg nie. Die Bybel sê leuns is verkeerd. Dink net daaraan hoe sou die wêreld gewees het as daar geen leuns was nie. As ons almal kon vertrou en glo wat hulle sê. Daar sou nie kontrakte hoef te gewees het nie. Daar sou dalk nie prokureurs hoef te gewees het nie. Ons sou in 'n hofsaak presies kon geglo wat die mense sê. Die persoon wat skuldig is, sal hulle skuld erken het op hulle aanklag en die mense wat onskuldig is sal geglo word as hulle sê hulle is onskuldig. Nie lank terug nie kon iemand met 'n handskrif om blad te skud 'n kontrak opstel. Hulle kon 'n woord gegee het en hulle sou dit eer. Hulle kon 'n huis daarmee koop. Hulle kon enige transaksie daarmee doen want hulle naam was vir hulle baie belangrik geweest. Hulle sou dit eer. Hulle sou enigiets hulle vermoë doen om dit nie te verbreek nie. Want al het daai mense nie baie besittings gehad nie. As jy 'n goeie naam gehad het en jy het vriende gehad, was jy gesien as 'n ryk persoon in die wêreld. Hoor wat skryf Salomo daarvan vir ons in Spreuke. 'N goeie naam is meer werd as groot rykdom. Die goeie gesindheid van ander meer as silwer en goud. Is dit nie hartseer dat ons nie meer op sekere mense se woord kan staatmaak nie? Al teken hulle hoeveel kontrakte, ons kan hulle nie glo nie. Wat nog meer hartseer is, ons in 'n samelewing en 'n kultuur begin word waar ons meer agterkom as ons jok nie. Dit het so deel geword van ons lewens. Rick Warren lys 'n paar van hierdie leuns wat ons vertel. Your table will be ready in a minute. One size fits all. This will hurt me worse than it hurts you. I'm sorry I'm late, I got stuck in traffic. I just need 5 minutes of your time. I'll start my diet tomorrow. Kom ons kyk 'n bietjie wat het Jesus in die bergpredikasie gesê oor leuns. Ek gebruik vandag die Message vertaling van Eugene Peterson wat dit vir my so mooi sê. Ons lees in Matteus 5 vers 33 tot 37. And don't say anything you don't mean. This counsel is embedded deep in our tradition. You only make things worse when you lay down a smokescreen of pious talk, saying, I'll pray for you, and never doing it, or saying,
God be with you and not meaning it. You don't make your words true by embellishing them with religious lies. In making your speech sound more religious, it becomes less true. Just say yes and no. When you manipulate words to get your own way, you go wrong. Just say yes and no. It sounds simple enough, and yet, we now speaking the truth is anything but simple. Ek herhaal vers 37 in Afrikaans. Laat jou ja eenvoudig ja wees, en julle nee nee. Wat meer gesê word as dit, kom van die bose. Dit is so hartseer dat ons nie met ons woorde kan net ja of nee sê nie. Ons nie meer dit net kan bedoel nie. Ons nie kan eerlik wees nie. Ons moet elke keer sê ek sweer of ek beloof op my erewoord of dit het regtig of vra almal. Jakobus waarsku ons as ons sulke beloftes of sulke vals eed aflê. Hy sê vir ons, my broers, dit is baie belangrik dat julle nie 'n eed moet aflê nie. Nie by die hemel nie, nie by die aarde nie en ook nie enige ander eed nie. As julle ja sê, moet dit ja wees. As julle nee sê, moet dit nee wees. Dan sal julle nie veroordeel word nie. Die Bybel waarsku ons teen leuns. Die Bybel waarsku ons dat ons kan dit nie beter maak of meer heilig maak deur storieetjies by te sit nie of deur 'n eed of 'n belofte af te lê nie. Maar vir my is dit die kern waar dit begin. Leuns moet ergens begin. Het leuns kom van ergens af. Van Johannes skryf vir ons wat die bron is van leuns. Ek lees vir ons daar in Johannes 8. Julle is kinders van die duivel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leenaar en die vader van die leuen. Ons veronderskuldig onsself so baie om net te sê, maar dit was net 'n wit leentjie gewees. Daar is nie so iets as 'n wit leentjie nie. 'N Leuen is 'n leuen. God verdra nie leuns en kwaadpraatery en skinder nie. Ons skinder partykeer so maklik of ons maak dit so heilig om te sê, "Jy wil nie skinder nie, maar kom ons bid net vir Jan vir hierdie en hierdie en hierdie." Dan skinder jy, 'n heilige skinder. Kom ons eer mense, kom ons praat van, want vriende, ons woorde het krag. Daar's krag in ons woorde. Hoor wat sê Jakobus hier oor in Jakobus 3. So is die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie en tog het dit die groot mag. 'N Klein vuurtjie kan 'n groot bos aan die brand steek. Ons woorde het soveel krag. Jou woorde kan berge versit, maar jou woorde kan ook jou hele lewe in vlam laat opgaan. Salomo sê vir jou dat jou lewe daarvan afhang. Hoor dit sê in Spreuke 18. Die tong het die mag oor dood en lewe. Die wat lief is om te praat, sal die gevolg dra. Salomo sê vir ons dat jou tong gaan vir jou lewe of dood gee. Wat spreek jy? Spreek jy lewe of dood? Ek praat nie van woorde wat jy spreek op Sondag by die kerk nie. Watse woorde gebruik jy by jou huis? Watse woorde gebruik jy by jou vriende? Watse woorde gebruik jy by jou werk? Praat jy woorde van dood en leuns en veroordeling? Of praat jy woorde van seën en lewe en waarheid wat God se beeld uitstraal? Want vriende, elkeen van ons se woorde het krag. En dit is nie net in jou woorde nie, dit is ook wat jy met jou pen skryf, wat jy op jou rekenaar tik, wat jy op jou selfoon tik. Al ons woorde het krag. Ek wil jou uitdaag hierdie week. Kom ons probeer, voordat jy praat, net vir 'n paar sekondes, bly net stil, dink net wat jy gaan sê, bid selfs in jou kop ook daaroor, gaan jy nou die waarheid praat of nie? As jy nie iets goeds kan sê of die waarheid nie, bly dan eerder stil. Nog 'n uitdaging. Daag jouself uit om vir een dag geen leuen te vertel nie. Geen leuen te vertel nie. Nie 'n wit leentjie nie, geen leuen te vertel nie. Vir ons almal lewe in hierdie lewe en ons dink maar net, ag, is net 'n leentjie, is maar net 'n woord, ons gaan maar net aan. Maar Jesus waarsku ons dat ons ja moet wees en ons nee moet wees. Kom ek bid vir ons. Dierbare Here, gee vir ons die wysheid om ons lewens te verander. Help ons Heilige Gees om 'n wag vir ons mond te sit. Help ons dat ons die waarheid sal praat, dat ons woorde ons ja sal wees en ons nee ons nee. Help ons, Here, ons kan nie van self verander nie. Verander U ons van binne af. Heilige Gees, kom verander ons. Verander ons harte, want wat in ons harte oorloop, kom in ons monde uit. Help ons, Here, dat ons monde uitkom lewe sal wees, dat ons lewe sal spreek oor onsself, oor mense, oor ons land, oor ons situasie, oor enigiets, Here.
Help dat ons liefde sal uitspreek. Here, ek bid dat baie van ons is vastgevang op die oomblik in leens dat ons vertel het, ons lieg ons self net al hoe dieper in moeilikheid. Ek bid, Here, dat ons hier sal kan uitkom, dat U elkeen sal ondersteun en hulp gee om hier uit te kom, want U sê ook dat die waarheid sal ons vry maak. Help ons, Here, om die waarheid te leef, die waarheid te praat, dat ons lewens en ons woorde U sal eer, in Jesus' naam. Amen.